Ja. En dan altyd to the door. Ja, dit is nou van hier af tot by die deur. O, van hier af tot hulle bly so. Ja. En van die deur tot by die huis, is dit nou die kerkraad. Okay. Die ouens, Bishop, ja. second church. Ek kan ook vir dominee help met die. Okay. Dominee. Ek sal dat vir jou vra net dat jy vir my dit lees dan. Ja, reg. Sommer reg. Ek doen die bedankings daar en ek doen die announcements ook, né? Okay. Is juffrou hier so? Nee. Sy is siek. Sy sit met 'n rugpyn. Ek sal nog apologize. Ja, reg. Hoe maak ons met die viewing nou, want as mense wat nie by die huis daar sê, dat viewing wil doen. Dat ons maar onder die eerste gesang te doen. So ja? Onder die eerste gesang. Ja. Is dit reg geso? Ja, kan dominee dit announce. Kan dominee vra. Die wat nie by die huis kon gesê het, dominee gee nou kans vir hulle om die viewing te kom doen. En dominee het vir my sê dat ek kan oopmaak, né? Okay. Daar is nog heel wat beweging. Kan ek net hoor, is die luidspreker sterk genoeg? Hy is aan. Dat ons maar net hoor. Ons is nou al almal so bederf met die luidsprekers. As hy te hard is, dan is hy irriterend vir almal hier voor. As hy te sag is hy weer irriterend vir almal daar agter. Hier voor is hy nie te hard nie. Is hy reg so? En daar agter is hy reg so. Ek kan nie die jong manne vra of hy reg is nie. Hulle ore is so doof gestamp met die musieke van hulle. Maar is dit in orde so? Kan ons maar begin maar net stilte kry en rus kry. Dit is vir my altyd so opvallend as u my toelaat die opmerking dat mense so mooi is by 'n begrafnis. Weet nie hoekom nie. Al die gaste gewoonlik, al die begrafnisgangers is altyd so mooi. En ek hoop nie ek is busybody as ek so sê nie. Maar dit is maar tog 'n feit. Goed, net soos ons sit, kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Here, vandag kan ons maar net weer eens sê, U is die gewer van die lewe, U is die nemer van die lewe. En waar ons by hierdie oomblik gekom het, Here, weet ons is besig met U werke, om U werke te aanskou. Maar ons dank U dat ons kan weet, U is die Allerhoogste, U is die Almagtige, U kan dit doen, maar dat ons veral kan weet, U is die Alwyse, die Omniscient God, sodat ons kan weet, wat U doen, is wel gedaan. U het dit in U alwysheid gedoen. U het die perfekte rede gehad, waarom U dit doen. Here, ons bid dat U ook U woord sal gebruik vandag, om rus te bring, in 'n familie en naasbestaandes.
as ons dit bid in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Die kerkraad vra of alle kerkraadslede wat ewers dien in 'n gemeente, hulle nooi u om ook voor te kom sit. Kerkraadslede wat ewers dien, dat hulle genooi word om ook hier voor te kom sit. Ek wil net verskoning maak dat my eggenote nie hier kan wees nie. Ons het gister van George af gery en sy sit met 'n rugprobleem en 'n borsprobleem. En die reis gister was 'n bietjie kwaai vir haar. Maar sy is saam met u, Here. Want Louisa het vir haar ook baie beteken. Daar is net so 'n klein verskywingkie. Onderwyl ons sing, ons verneem daar is mense wat nog nie die viewing gedoen het nie. Ons sal dan kans gee om die viewing te doen terwyl ons ons eerste gesang sing. Ons sing dan die eerste gesang op ons blaai. Daar's bemindes in die hemel, hier benede reeds gemis. Kom ons sing daardie gesang onderwyl ons dan die viewing doen. Daar's bemindes in die hemel, hier benede reeds gemis. Sal ons na die aardse loon deel in gunste erfenis. Sal die kring weer eenmaal weer, in die beter hemel wonen, by die Heer, samenkomsten van die blij familiekring, ook die droeve afscheidstronen, wat gevolgen ongewoon, zal die kring Ek glo ons is nou klaar. Dit lyk so. Kinders van familie. Die familie. O. En ja. Kom ons sing maar die volgende gesang. Wat 'n vriend het ons in Jezus. Wij wat in ons plek bestaan. Wat 'n
versoeking en beproewing. Dan as kwel ons bedreig, laat ons nooit mismoedig word nie. Want weer is opgestyg. Is 'n vriend gekroon, want van raad en uitkoms weer. Jezus woont aan ons waarheid, en wil weer ons leer. Kers moet gelig word. Maar ek het dit nou gedoen word. Ja. En wie gaan dit doen? Ek het net voor Die oudste dogter. Of die oudste dogter sal hom uitblaas. Enigste oorblywende suster moes dit gedoen het. Ja. Maar sy is nou nie hiermee, so Marsha kan instaan vir die suster en Marsha sal dit kom lig. En as die suster kom, dan sal sy dit natuurlijk uitblaas. Ja. Ons wil eers die kers aansteek. Aunt Louisa se enigste oorblywende suster sou dit gedoen het, wat eintlik gepas sou gewees het, maar nou die oudste dogter, of is dit reg so? Marsha, die baby. Die jongste dogter Een van die jongstes. sal dit doen, Mercia sal dit doen, en dan as die suster kom, sal sy dit uitblaas, indien sy dan nou dit nie kon maak nie, sal die oudste dogter dit uitblaas. Sal dit reg wees so? Ok, sal ons maar die kers lig. Die kers is nou 'n bietjie weggesteek daar.
Ons het nou gekom by die begin van die tributes, wat is nou tribute in Afrikaans? Huldeblyke. Ek is ook maar bederf met die Engels, jammer. Maar ons jong spanne, baie van hulle is Engels. So if I mix it a bit, you will forgive me. Okay. But you listen to the soapies, English or Afrikaans, it doesn't matter. So our first tribute will be then by one of the grandchildren. No, one of the great-grandchildren, Lucretia. Is it Lucretia? Groep, Lucretia. En daar's 'n Lucretia en 'n Lucretia. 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 Is this one? I don't want to say that my great-grandma was everything a grandma should be, because she was indeed so much more. However, if you had seen the drawings of what a loving granny portrays, she would probably be the first person who came to mind. With a set figure, a neat bolla, a warm smile, loving eyes, and that ever-present apron, or voorskoot as she called it, she was always ready to love, protect, and serve us. Oma was always at home when we were around. She patiently waited for us to fill her home with dirty feet and fingers touching everything. My Oma was what we called Imbogoto in isiXhosa, a rock, a warrior who attended every funeral, church meetings, and farm meetings, and joined every effort to keep her family and community intact. I remember how Oma and Opa would travel from the farm to East London to attend the Pinksterdienste. She ruled her home with an arm of steel, and she earned all the respect and honor she received in her 98 years on earth. I'm sure everyone will know my Oma loved to party. She graced every event in sheer elegance, dressed in her best. From kiddies' parties to weddings and anniversaries, she was always there, like the royal queen she was. Supportive and present for every achievement. I remember my Oma could be angry and her eyes could spit fire, but it never lasted long. I also remember her laughter. My Oma could laugh from the pit of her stomach and her whole body would shake. She knew true joy comes from the heart. In short, my Oma led by example, and I can only stand in awe that God granted me the privilege to be one of her great-grandchildren. He gave us so many years to lead by example, and in all her ways I could count the fruits of the spirits: kindness, love, forgiveness, patience, and wisdom. She left no space for failure, even in serving the Lord. I wish to tread carefully in her footsteps, as so many has already done, not only her own children, but those in the community as well. You have gracefully treaded the shores of earth, Oma. You climbed mountains and won victories, which left deep-etched footprints in the sand. I don't know how you managed to love us all equally, but you have fulfilled your duties as a mother, a grandmother, and a great-grandmother as well. Now you can peacefully roam over the valleys of the Cat River, where all of your years of life are imprinted in our hearts and memories. Rest in peace, you will never be forgotten. Thank you, Lucretia. It was really wonderfully done. Next tribute will be by one of the grandchildren. Do I pronounce it correctly? Wazira. Wazira Bezuidenhout. Wazira, over to you. Good morning. As I'm correctly introduced, my name is Wazira Bezuidenhout, and I am Michael and Dolores' one and only daughter. Greetings to all here. The loving lady laying before us here is my grandmother. Granny was richly blessed with many years of life, a life filled with lots of traveling, love, teaching, farming cows and pumpkins, sewing dresses, cooking freshly slaughtered chickens, and serving God in the community. Granny was fortunate enough to witness the birth of all the grandchildren and all the cousins' children to date, which are today called great-grandchildren.
She witnessed a big part of our youth and, most importantly, a lot of milestones in our adult life. When we look at the name Louisa, it is a German name that means famous warrior, and it's mostly associated with royalty. For 98 years, Granny indeed conquered life as a true warrior. She faced all the challenges and she never gave up. She never backed down to any challenge. No task was too big. Look, Keisha, sorry, very. Can you just stand behind this mic? Oh, sorry. Okay, so it's my fault. Then use that mic. Okay. For the photographer. Okay. Okay. Okay, I got it. Thank you. When we look at the name Louisa, it's a German name that means famous warrior and is mostly associated with royalty. And for 98 years, Granny indeed conquered all her challenges. She never backed down. In her years on earth, 98 to be specific, I'm sure she is the most famous lady here on Hatsoff Farm. And from her one womb, she has given birth to our entire family, which is more than 200 of us gathered here. In Psalm 127, verse 3 to 4, it says, "Children are a heritage from the Lord and a reward from him, like arrows in the hand of a warrior." This scripture is exactly how much Granny believed in each and every one of her grandchildren. And she believed that, hoe gaan het met die kinders? And if they were doing well, then her children were doing well as well. Even when we prayed together before sleeping, which was a highlight of any Christmas or come together, Granny would be sure to pray for everyone that was not with us. Just to give a bit of history, most of us here, we had the privilege of spending our holidays with Granny. And I don't know about other cousins, but my parents were very strict about the farm. If that car was leading to the farm, everyone is getting in. And today I realize in this moment that the farm is not a place, but it is our grandmother. During the holidays, we would wake up to a rook volker and a variety of food pots which were already done cooking before going to flip over it. We found that peace, calmness, and happiness in our granny's home. She never saw our mistakes, she only saw our beauty. One thing Granny didn't care about, she didn't care how you looked, where you were, as long as you were happy and your tummy was full. I am certain that we all have fond memories of Granny's meticulous nature and attention to detail. For example, she would be specific and say, "Dolores maak vir my tee in die koppie met blommetjies op met 2 suikers." Also her pearls and beads and how our mothers have to walk the entire Durban and East London roads in order to find the perfect two-piece for my grandmother. Granny had a deep love for her family and she loved us unconditionally. She didn't care what you brought to the farm as long as you came to spend your time with her. Her friendships with all the farm members was such an example. She was indeed someone who was a go-to person on this farm. She was an advisor, a mentor for the young and the old, and she had a solution to every problem. Some of us were fortunate to attend the church bazaar with Granny, where she had a stall selling sweets, and the whole entire night we would be filling ice cream cones with sherbet to prepare for this event. We all saw my grandmother's entrepreneurial skills. She had a shop selling BB, sweets, chips to the community. And today, many of us as cousins are entrepreneurs, and this goes to show that her personalities and qualities are still invested within us. I remember also going with Granny to the Gebeds group with Aunt Kathleen, where we went to go and pray over Anne Marie of Klein David, because Granny was a firm believer that there was power in prayer. Her favorite prayer is Our Father and Gentle Jesus. The community was a big part for her. She would provide food for anyone who came to her house. People would even complain and say, "Ay, mommy," but for her she knew that people don't care how you treat them, but they care about how you make them feel. Christmas was always a big celebration when we were growing up as cousins. We, especially Zaria and myself and Ashley, the younger generation of cousins, we used to break Granny's plants, cooking fake food and putting nails on our fingers,
and she didn't mind as long as she heard us singing and dancing in concerts that we prepared. We were indeed all of us equally, all cousins, the apple of her eye, and a deep pride of the family. When we introduced the people we got married to, Granny was so proud of us. She never saw them as an outsider, but an addition to the family. Granny will never see my children, but they are enough lessons that I can learn. I'll start. The first thing is, if anyone comes to my grandmother's house, she asks, "Wie se kind is jy?" And they will say, "I'm Tommy," or whoever's kid. And that's Granny that taught us that you are a representation of your family and not yourself. Therefore, we must all be encouraged to be the best versions of ourselves always. And Granny made sure to have the best within her means, the best hats, the best two pieces, the best pearls, everything. Even though she was poor in most of her life, she made sure to have the best Sunday costs and most importantly, red jelly. Lives to Fort Beaufort's and funerals was like a thing. And that is testimony from our grandmother that we must always be kind to others because you don't know what they are going through. The third thing is, when you were coming home, Granny would always say, "Ja, my kind, daar's van alles in die kaste tot jam." And that is a reminder that even a simple life can be a happy life. The fourth thing that I take away from my grandmother is in the evenings, she would lie in bed with Opa and they would like reflect back on the day, what happened, wie het wat gesê, die Michael, Priscilla. You see, she would go through the entire day. And that to me is a reminder that every day we should reflect on where we are going. And if our lives are not aligned, we must ask God to help us to realign them. The fifth thing, and it's my favorite, is in moments of conflict, my granny would say, "Still bly is ook 'n antwoord." And this means that peace leads to happiness. Knowing when to say what is an important skill that we must master in order to be optimally happy. In conclusion, as the cousins and as the family and as the young and old generation, we thank Granny for everything that she has instilled within us. We thank her for from her one life she gave birth to all of us. We thank her for her calm, peaceful personality that will always be an example to us. We know that every person in the community, every person in our family and outside of our family was equally important. There was no such thing as a visitor. Every person was equally welcome into her home where she made you feel like you are her own grandchild. I can guarantee you that there is no person in this room who came to witness the last moments of my grandmother that can say they remembered her angry. No, she was a sweet person. She was a person that we looked up to. I myself became a teacher because my grandmother had the ability to teach us things, even in our weaknesses. So today we say to Granny Louisa, a famous warrior, "Go well, Granny. You have run the race of life, and you've set the bar of 98 very high for us, but I'm sure here someone is going to reach 100. We thank you." Thank you very much, Fazira. It was really touching and so descriptive. You nearly drove me to tears as well. I'm not one that can cry easily, but it was wonderfully done. Just on a lighter note, in Caterva, we hardly heard a word of English in this area. I tell you, I can remember about one of the ooms who went to doctor, and he had problems with his feet. And the doctor said to him, "What is wrong, old man?" And the oom thought, "What now?" He said, "Oh, doctor, this knoppe under my voete."
No, that was some years ago, but it was so wonderfully done. Thank you very much. We could have listened to you on and on. We will have the announcements. The announcements first. First the tribute. The obituary, yeah. First the obituary, and then the announcements. Or announcements after Announcements everything. at the end. Yes. That's Yes, obituary I'm now. sorry that we fall over our feet like this now. We will have the obituary now. Okay. Priscilla will do the obituary. Goeiemiddag almal. Ek gaan Afrikaans praat. Tevrede dominee. Ek wil graag my susters en my broers vra die wie sterk genoeg is om met my te kom staan asseblief my to join me please. Those that feel that they are strong enough to come and join me please. Kula. David. Reggie. Lila. While we wait for them to not to waste any time, I'm not the eldest. I'm the third from Mommy's nation. I want to quote out of my brother Donald. I say, hey, Boni, a familie nee bouwe nasie. En terecht het oma, mommy, great-grandma, great-great-grandma het een nasie gebouwd. Because if you look at us standing here, it's all mommy's children. And so today, it is not an honor, but it's a blessing that they chose me to do this. It's not an easy task at all, but we are all going to stand together to do it. Wazira and Lakeisha has done the groundwork for us, so we're just going to talk from the children's side and the sides that they don't know about. As you can see, most of the colors on the Wazira also touch on that. It's purple, and that was Mommy's favorite color, coincide with the name Wazira that you said, Louisa. So today you can see there's a lot of purples within us or around us. Mommy's favorite color was purple, and that shows that she was a royalty. Mommy was a queen. She's our queen. So, laat ek verder praat. Die huldeblyk van Louisa Loods. Mommy is gebore op die 22ste Junie 1924 te Bedford. Sy was die oudste dogter van August en Rachel Swartboy. Sy en haar suster Minnie Moultrie was die laaste oorlewendes van die 10 kinders. En die Minnie is tans die laaste oorblywende op die ouderdom van 90, waar Mommy haar 90ste verjaarsdag bygewoon het op die 18de April hierdie jaar. Mommy se primêre skoolopvoeding het sy te Bedford primêr ontvang. In die verlede was dit sub A tot standaard 5. Haar hoërskoolopleiding was te Spandau in Graafrenet. Sy het die Douwer Onderwys College bygewoon, waar sy as onderwyseres gekwalifiseer het in die jaar 1943. Baie van ons was nog nie daar nie. Haar eerste aanstelling as onderwyseres was te Bedford primêr. Sy het in menigte skole onderrig gegee, onder andere Hertog primêr, Seymour primêr, Bo Blinkwater en onder Blinkwater, Postretief, Balfour primêr, Tidbury primêr, Riesdale primêr, maar om 'n paar te noem.
Sy het haar latere jare as skoolhoof te Philipton opgetree, waar sy by 'n eenmansskool waargeneem het. Sy was dus by die hoof, asook onderwys gegee van sub A tot standaard 5 as 'n eenmansskool. Dis reeds hier waar sy afgetree het op die rype ouderdom van 70 jaar. Mami het sterk bloed. In die kerk was sy 'n sondagskoolonderwyseres tot op 'n baie laat ouderdom. Sy was deel van die Sustersbond in die kerk. Sy was ook 'n diakenis in hierdie kerk. Sy was 'n stigterslid van die gebedsgroep. Mami was 'n baie pligsgetroue huisvrou. Sy was hardwerkend, saggeaard, liefdevol, 'n regte Spreuke 31 vrou. Sy was 'n baie streng, dog baie liefdevolle moeder. Sy het 'n hart van goud gehad en almal was altyd welkom in haar huis. Sy het 'n passie gehad vir naaldwerk. Sy het self ons klere gemaak. Sy was ook baie goed met breiwerk. Selfs ons truie was deur haar hande gemaak. Mami het ook opgetree as voetvrou en ook as verpleegster opgetree om die babas medisyne te maak en om die babas uit te smeer. Mami was baie lief vir haar kinders, kleinkinders, agterkleinkinders en agterkleinkinders. Mami het 'n baie vol lewe gelei. Haar laaste was haar eerste vliegtuigrit na Johannesburg in hierdie jaar in Februarie. Sy het altyd gesê sy wil die eiservoël vlieg en sy het hom gevlieg. En ook 'n besoek in Februarie in Mafeking afgelê. Sy het ook in haar laat jaar, 80er jare, na Botswana gereis. So mami was ook 'n reisiger. Mami, van ons as u kinders, baie dankie vir die goeie voorbeeld wat u vir ons as 'n ware rolmodel gestel het. U was ons steunpilaar en die gom van ons familie. Mami, u het ons geleer wat ware geloof is, want tot aan die einde het mami gesê, haar geloof sal haar dra. U het ons geleer om nooit op te gee nie. Soveel so dat Felicity toe sy op haar lauwere was gesê het, ek het van my ma geleer om nooit op te gee nie, want selfs dan het mami nie opgegee nie. U was 'n ware vegter. U was so getrou. U het die weg voorberei, want toe ons die 98ste verjaarsdag beplan het, het u ons gemaan om nie voort te gaan nie. Die groot partytjie was hierdie een waar ons vandag u lang lewe van 98 jaar vier. Rustig ons liewe moeder, ouma, grootouma, groot-grootouma, ons saluut u. Ons dankie. We worship you, Almighty God. We bow before your throne. We worship you, Almighty God. We bow before your throne. We glorify. Ons vind ons skriflesing vandag in die Beatitudes, die saligsprekinge volgens Matteus hoofstuk 5 en ons lees daarvan af vers 2 tot en met vers 12. Die saligsprekinge. En hy het sy mond geopen en hulle geleer en gesê,
Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Salig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele, want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Daar eindig ons skriflesing. Net soos ons sit, kom ons buig ons hoofde en ons bid eers saam. Here, u woord is 'n woord van waarheid. U woord is so diep. U woord is 'n woord vir alle omstandighede. En vandag, Here, as dit 'n woord van waarskuwing is, help vir ons dat ons dit so sal sien. Dat ons dit sal sien as 'n waarskuwing. As dit 'n woord van vermaaning is, help vir ons dat ons dit sal aanneem. As dit 'n woord van genesing is, help vir ons dat ons in dankbaarheid dit sal ontvang. En Here, ons vra dat U maar net vandag 'n woord sal spreek tot een en elkeen van ons, Here. Dit is 'n heilige woord, ons durf nie daarmee speel nie. Maar kom en praat met ons, en help vir ons dat ons na U ook sal luister. As ons dit bid in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sing maar weer 'n gesang saam. Gesang 3 op ons program. When peace like a river tendeth my way, when sorrows like sea billows roll. Hoeveel verse is daar, hè? Kom ons sing maar al die versies. Ons staan en ons sing dit saam. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord had taught me to say, is well, it is well with my soul, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul. Though Satan should buffet, the trial should come, never
nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Oh Lord, haste the day when the flesh shall be sight, the glory as a scroll, the trumpet shall sound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. It is Thank you. You may be seated. Onze teks van oordenking vind ons in die besonder in die 5de vers van ons geleesde gedeelte. Matteus hoofstuk 5, vers 5. And I think maybe you anticipated that that would be my verse for today. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Die modern King James Version, blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Toe Priscilla vir ons bel om vir ons die treurigenies te gee, toe het ons nou jy's op daardie tyd ons familieplanne gehad ons het so in George gaan kuier het, ons het toe nou maar 'n paar dae gekuier, maar het kort geknip, want ons het net gevoel, hierdie twee ou mense het vir ons baie beteken. Aunt Louisa en Ouwetjie. Dit is vandag vir my 'n moeilike dag om hierdie werk te doen, maar ek sê nogtans dankie vir die familie, vir die geleentheid wat julle en die voorreg wat julle aan ons gee. Nou as ons die tyd loop so stadig gaan uit, soos ek laas gesê het, hoe langer ons in die bediening is, hoe langer preek ons. En ek is nou 40 jaar in die bediening. Maar moet tog nie, don't be dismayed, I won't be that long. As ons net so 'n paar opmerkings eers maak omtrent die dood. 'n Jong meisietjie het eendag die vraag gevra, maar hoekom moet mense sterf en hoekom moet mense gebore word? Kan ons nie maar net so bly nie? Dan sal niemand sterf nie en niemand sal gebore word nie. En die een kant sal ons sê, ja, dat niemand sterf nie, maar aan die ander kant wil ons daarom ook graag sien dat om 'n kleintjie vas te hou en saam met daardie kleintjie te sien hoe dat hy ontwikkel. Nou, dit is een van die mysteries van die lewe. One of the mysteries of life. This process of being born, going through life, die again.
Nou, ons het nou hier buitekant gespot met Mr. Bailey byvoorbeeld. Koddige oomblikke gehad saam met die ou kerel. Dit was pragtige oomblikke. Nou as niemand gesterf het nie, had ons hom nog by ons gehad. Dan het ons nog vir iemand soos hom Boons by ons gehad. Dan het ons nog vir iemand soos hom Andrew by ons gehad. Mense wat ek hier kom kry, wat ek die eerste ontmoet het. Mense soos hom Smitty, Auntie Smit. Nou, as niemand gebore sou word nie, maar niemand sou sterwe nie, dan het ons hulle almal nog by ons gehad. Maar dit is een van die misteries van die lewe. Maar kom ons kyk verder na die dood, is so ontydig. Die dood is altyd ontydig. You know, if death comes at the age of 15, it's untimely, isn't it? If death comes at the age of 98, why not 100? Still untimely. If death comes at the age of 101, it's still untimely. Why not 102? So death will always be untimely for us. En ek wil net vandag vir 'n familie vra, ons sal nooit die misteries van die lewe verstaan nie. Ons moet dit nie probeer uitlê nie, ons moet dit nie probeer verklaar nie. Ons moet vra dat God vir ons sal help om sy werke te aanvaar. Now somebody once described life as this, in the form of a U. Down from God, you spent your life on earth and back to God. This is the life. En inderdaad, dit is hoe ek vir Aunt Louisa ervaar het as 'n God gestuurde mens. Sy was werklik daar van God gestuur. Maar hierdie 98 jaar van haar was 'n 98 jaar wat 'n mens net eenvoudig kan, you can just simply appreciate it. You can simply celebrate it. 98 jaar was nie vermorste jare nie. 98 jaar was 98 jaar van 'n lewende preek. Aunt Louisa was not the type of person who was boisterous. Sy was nie 'n luidrugtige mens nie. So het ek haar leer ken. Sy het nie groot ophef gemaak van dinge nie. Maar haar lewe was 'n lewende preek. En dit is waarom ons vandag sien waar haar kinders en haar kleinkinders en agterkleinkinders is. 'n Lewende preek wat hulle kon volg. En ek wil vandag maar net sê hoe dat ons haar leer ken het, en dit is wat die Bybel hier vir ons sê. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. She was a person with inner strength. You know, the meek, as the Bible describes here, is not a coward. Dis nie 'n lafhartige soort mens nie. Die sagmoediges, soos die Bybel hier beskryf, is iemand wat weet hy dien of sy dien 'n God van geregtigheid. En wat ook al gebeur met my of met hom of wat ook al, God sal uiteindelik reg laat geskied. Nie weet, dit was haar verbintenis met die God wat sy dien. En wat ek so waardeer het, jy weet, toe ons nog die laaste daar by die huis was, ons het gesoek na die huis, en ons het heeltemal verdwaal, daar is ons toe nou 'n nuwe huis bygebou. Ons het heeltemal verdwaal, en ek gaan toe nou, by die laaste huis wat ons stop, en hier sit Aunt Louisa, die mens soos ek haar nog altyd geken het. Sagmoedig, met 'n welkome
uitdrukking op haar gesig. En dit was hoe ons vir haar geken het. Dit is wat vir ons so ontsettend diep seermaak, dat die dood toe moes intree. Maar ek wil net vandag vir die familie sê, julle het 'n besondere ma gehad. 'n Ma van God gestuur. 'n Ma wat God se diensmaagd was op 'n besondere manier. Die sagmoedige mens wat sy was, die openhartige mens wat sy was. And how you could describe it so wonderfully today, that she could make you feel rich with the little that she had. Sy kon jou laat ryk voel met die minste wat sy gehad het. Vir ewig sal sy in ons gedagtes bly. Vir ewig sal sy in ons harte bly. Jy weet 'n mens soos sy, ek kon na enige plek toe in die Bybel gaan en ek kon 'n teks daar uithaal. Na enige plek in die Bybel. Dis een van daardie mense wat ek sê, jy kan die hele Bybel aanhaal as jy van iemand soos Aunt Louisa praat. Ons treur nie soos mense wat geen hoop het nie. Ons weet, sy weet waarheen sy op pad is. Sy het haar aardse tentwoning afgebreek. Vir ewig is sy by die Here. Die Here Jesus sê, ek het gegaan om vir julle plek te berei. There is a mansion in heaven. She is there. So ek kan enige plek, sy is met haar volksgenote versamel, soos dit in die Ou Testament veral gestel word. Sy is met hulle versamel. I want to say to you as children today, and something I always say, what is the richest heritage that you can leave your children? Wat is die rykste erfenis wat jy aan jou kinders kan nalaat? It's not money. The richest man on earth will land in hell with all the money that he inherited. The richest heritage is not education, because the cleverest professor can land in hell with all his education. Die rykste erfenis wat 'n ouer aan sy kinders kan nalaat, is 'n Christelike opvoeding. Julle het ryk geërf. Amen. Laat ons saam bid. Here, ons dank U, ons kan U maar net prys vir iemand soos Aunt Louisa. Ons kon U hand in haar lewe sien. Ons kon sien hoe dat sy 'n diensmaagd van U was. She was so meek. Nooit vorendag gekom as die ene wat wil sê, jy moet vir my noem Juffrou Dixon nie. Sy was vir ons Aunt Louisa, die eenvoudige, sagmoedige mens. 'n Mens wat nie gestel was op titels nie, maar 'n mens wat 'n moeder was en 'n suster vir almal. Vergewensgesind en so sagmoedig met almal met wie sy gehandel het. En Here, ons vra dat U vir ons ook sal help, dat sy in ons gedagtes sal bly voortleef, dat sy in ons harte sal bly voortleef. Here, dat ons nie vandag sal dink aan 'n liggaam wat hier lê nie, maar dat ons vandag sal dink aan haar as persoon en in ons lewe sal voortleef. O Here, ons bid en ons dank U vir haar lewe, as ons dit bid in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek wil dan maar net ook weer noem, wat ek baie keer by, of nou maar altyd by begrafnisse noem. Daar is 2 oomblikke, wat nou maar die traumatiese oomblikke is. You will agree with me. The 2 moments that are the traumatic moments. The first is when you receive the message of death.
I know. I went through that. You know, when my sister phoned me and said, my father is late, I phoned her back and said, are you sure? When my sister-in-law phoned me and said, my brother passed away, I phoned back and asked her, what are you saying? Are you sure about what you're saying? So the moment you receive that message of death, that's the first traumatic moment. After that, you calm down, but then the second traumatic moment is when the coffin goes down. I've seen it when people were calm during the service up till that point. And why is it when the coffin goes down? It gives the idea of finality, isn't it? But please, don't think about finality. It's a body that we're going to lower into that grave today. Dis 'n liggaam wat ons in die graf gaan laat afsak. Sy is reeds by die Here. She is already at her destination. We will now read the bearers and then the announcements, or first the announcements and then we read the bearers. The vote of thanks. The vote of thanks. Yes, obviously. You can see why my hair is so grey. The vote of thanks will be by Michael Sanasia. Do I pronounce it correctly? Sanasia. Ek groet almal. Ek is Michael. I'm Louisa se seun. Ons het 'n argument in my huwelik. Ek is aan Louisa se seun en my vrou is aan Louisa se skoondogter. So ons debate dit. Geliefdes, dit is ook vir my 'n voorreg om die bedankings te doen vandag. It's almost a rehearsal, almost like a year and so ago, I was the very same person wat die bedankings gedoen het by my pa, oom Wykie. Nou doen ek dit weer. Ek hoop dis die laaste keer. Ons wil eerstens baie dankie sê aan die Almagtige Vader. For 98 years. Ek moet sê 98, want in Afrikaans kry ek dit verkeerd. Dan sê ek 89, né? 98 years of a blessed life. We were indeed privileged to have had a mother like our mother. She was the best for us. So, Mommy, today, we thank you for all the fond memories and for all the teachings. Alles wat u vir ons geleer het van ons almal beter kinders gemaak. En vandag vir die eerste keer voel ek soos 'n groot man. Want tot 'n week gelede het sy altyd vir my gesê, man, jy's 'n kind. En jy sal 'n kind bly. Ek is jou ma, jy moet na my luister. Nou van môre af gaan ek 'n groot man wees. Geliefdes vriende, ek hoor nou Don sê dat hy bou 'n nasie. Nou wonder ek is dit die All Blacks of is dit die Springbokke. Maar nou ja, as ek dit ontleed en ek kyk na almal hier vandag, dan is amper onmoontlik om iemand te kry wat nie familie is nie. So ons is almal familie van ons moeder. En ons wil dankie sê.
Ons wil dankie sê aan almal. Nou, kyk as jy bedanking doen, a vote of thanks, né? Jy moet guts het. Want jy gaan iemand uitlos. En daai mens gaan vir jou kwaad wees vir die res van sy lewe en jou lewe. So is 'n gevaarlike werk die. Ek gooi so 'n tamahokkie julle. Ek is om bytjie se seun. So 'n klein tamahokkie gooi ek nou vir julle. Maar nou ja, ons wil vir julle almal dankie sê dat julle hier is vandag en gekom het na die begrafnis toe. Nou ons wil vir julle dankie sê van al 9 provinsies. Maak nie saak waar vanaf jy, by het al dit gesê van heide en verre. Ons sê vir julle welkom man. Welkom hier in Tamboekiesvlei. Nou vandag wil ek vir julle sê dankie. Ek wou van die dorpe genoem het, maar die dorpe verander amper elke week. Ek gaan van die dorpe uitlos. Die een dorp wat nie sin maak nie is Kebega. Ek kan dit nie verstaan nie, maar nou ja, ons praat van PE en die baai. Maar nou as ek sê PE en die baai, gaan jy sê, hey, hy het ons uitgelos. Hy het nie gesê Kebega nie. Ek sien op die TV, hulle sukkel om te sê Kong, ne? Kong, ne, hulle kan dit nie recht kry nie. Maar nou ja, van al die dorpe en die stede, van al die villages en die klein plekjes, ons sê vir julle dankie dat julle hier is vandag. Betona, City en Coast. En Coast kakul. Siavuya, dat julle hier met ons is. Die mense van Hertzog, die Tamboekiesvlei. Toe ek hier kom, die 80er jare, toe ontmoet ek iemand om Tom. En hulle sê vir my, ek het nog nie mooi geluister, hulle sê nee, om Thomas van Bellville. Ek sê, joh, die man kom al wat in die Kaap uit. Hoe kan die man uit Bellville uitkom? Bellville sê, toe sê hulle, nee meneer, is Bellville, is hier onder. Nou ja, boe is het Hertzog. Baie dankie aan almal van Hertzog, wat al die jare met ma en pa geleef het in die plekje. En baie dankie vir julle liefde, vir julle omgee, your care, your love. We really want, because we are not always here, but you are here with her, so thank you for that. Ons wil toch hierdie keer voor om Dominee, dankie sê, Dominee Maart julle, nie Dominee January of February of April nie, Dominee Maart. Ek ontmoet Dominee Maart in Queenstown, toe sê hy jong man en 'n bodybuilder. Ja, in Queenstown. Hulle sê dat is 'n nuwe Dominee, ja, en hy sê bietjie mooi nie. Toe hoor ek nou agterna die mense praat nie meer van hom nie, want toe hoor hulle nee, Dominee is verloof en hy staan op troue. Dit is die einde van die geselskap. Maar Dominee, dankie vir die 40 jaar, dankie. Ek was altyd excited, Dominee het so gereeld, elke jaar as daar 'n sangaand in Queenstown, dan sê die mannekoor van Hertzog kom, dan is daar 'n oom wat so 'n triangle het, dan moet hy hom so kap om die noot te kry. Dan sê hulle, bly nou stil julle, die oom soek die noot. Nou Dominee het altyd gereeld dat die gesanggroepie Queenstown toe kom na ons toe. Is ook al wat in Queenstown gebeur het julle. Ai toch, is maar 'n klein plekkie, ek kom aan. Dominee, baie dankie Dominee op short notice gebesluit het om te kom. Ons weet Dominee was by die airport, seker nou Engeland toe. Toe Dominee gecancel om hier te kan wees vandag. Baie dankie Dominee. Dankie Dominee. Ek sê vir Dominee, dankie. Baie dankie my Dominee. Toch. Ja, goed kan ook. 40 jaar kan Dominee, Dominee nie af nie. Mense, ons wil dankie sê vir die kerkraad. Die kerkraad is altyd daar wanneer ons hulle vra. En hulle is altyd behulpsaam. Ons wil maar baie dankie sê vir die kerkraad van die NG Kerk, die kerk. Ons wil ook
baie dankie sê aan die gebedsgroep. Ons wil in besonder baie dankie sê vir aan Minnie. Aan Minnie is die enigste oorblywende suster. Hulle was 10 of so. En ons wil dankie sê vir die liefde wat aan Minnie gehad het vir haar suster. Hulle het altyd vir haar gesê, Sisi. Nou dankie aan die Minnie, baie dankie vir al die jare. En mag u geseënd wees en mag u by 99 of 100 uitkom. Is nie lank nie. Ja, is nie lank nie. Ons wil ook dankie sê aan hom Kronie en aan Kathleen, wat ook hier is vandag. Ons wil dankie sê aan die Anglican Kerk te Oos-London, die NG Kerk te Oos-London, wat gedurende hierdie laaste 2 jaar of so ook geestelik vir Mami bygestaan het. Ons wil dankie sê aan Dr. Kunash, aan die paramedics, en in besonder wil ons baie dankie sê vir Bevan Francis, 'n paramedic stroke. Hy sal 'n dokter wees een van die dae. Hy het ons regtig baie ge-advise en korrek ge-advise en altyd as ons vra hoe maak ons nou? Ek onthou die Saterdag aand voor Mami ons verlaat het, was hy by ons, want ons wil 'n professional medical opinion kry oor waartoe nou. Toe sê, luister, ek is lank in die storie in, Mami is beter af hier by julle. Moet haar nie vrede toe vat nie op. Wat is die ander hospitaal in Polweni? Polweni, ja, hy sê nee maar, hou maar hy by die huistel. En hy sê kyk, ek kom baie met sulke mense, maar ek wil vir julle sê, as kinders, as die familie, Mami lyk baie mooi. Julle het mooi na haar gekyk. Sy het ook nie bedseer en niks nie. Sy lyk amper meer 80 dan 98. Dan 98, 98. 98. Maar hy het dit vir ons gesê. So, ons wil baie dankie sê. Ons wil also dankie sê vir Rigter en Rigter wat in Oos-London ons kom help het, tot van 'n dekker kon oorvat, en ons wil ook vir hulle baie dankie sê. Ek persoonlik wil vir die volgende 2 groepe baie dankie sê het julle. Die eerste groep is die manne wat die graf grawe. Toe ek nou so vra nou, hoeveel mense gaan kom? Toe sê hulle, joh meneer, hierso is 'n tradisie op donderdag, gaan al die manne daar wees. Ek vra nou hoeveel, ek moet maar skyter vir die mense. Hulle sê, meneer, miskien so 100 mense gaan daar kom. Ek sê, ja, dit is amper 'n begrafnis op sy eie. Ek vra wie, hulle sê, nee meneer, ek dink van die manne werk, dat sal seker so 50 kom. Ek sê, ja, 50, maar nie in Sababand. Toe sê ek vir myself, nee julle, daar gaan seker so 20 daar wees. En ek vra nou, hoe laat begin die storie? Hulle sê, meneer, die man is al 5 uur al daar. Ek sê, oké. Donderdag aand kom ek by die grave, so 8 uur. Toe is daar niemand dan. En ek wil sê vandag, was net 1 man wat daar gekom het. Sy naam is Jerome. En Jerome en ek sê, hoe nou Jerome? Jerome sê, nee, kom ons gaan kry vir Martin. Sê, oké, Martin kom. Hey man, ons is net 2. Nee, dat is 'n ou die ook hierso. Ou die? Edwin de Klerk. Ja nee, hy moet ook kom. En toe kom maar so twee jong oudjies, Solomon en Marcelino. En toe kom er nog so 3 oudjies. So ons is omtrent so 18. Maar ek en nou die ons supervise en ons manage die story. En die ander 8 manne is maar besig. En nou Ben Smith kom en nou Ben sê, manne, ek soek op 'n crew, want ek wil die pad gaan werk. En hy vat 4 manne weg. So nou daar net 4 ouens daar, maar die 4 manne het gewerk. Ek kyk so na hulle sê, nee meneer, ons doen het net vir aan Louisa en oom Wytjie. Dis wat hulle vir my sê. En ek vra, hulle sê, nee, weet meneer, daai oom Wytjie,
jok, ons mis hom, ons kry swaar nou hier tamboekies vlei, daar is nie meer transport hier nie. Om weekie het die mense op en af gery verniet julle. Dat hy 5 liter petrol achter in die seat, as ry so toe as die kar leeg, dan vraag ek van die mense nou, hoor jy ons is nou by die garage, kan ons maar vol maak, dan sê hy, hi oom, as na Mali, sal na end of the month, dan sê hey, hoe gaan ons huis toe kom? Oké, hier is 5 liter, kom ons gooi in, dan gaan ons weer terug huis toe. Maar die manne, 4 van hulle, hulle het gewerk, baie dankie, die, kan jy net staan vir my asseblief, ek hoor, jy is nou die koning van die manne, baie dankie die, baie dankie. Dis die, die is my beste vriend nou, van gister af. En Ben Smith, ek sien hom nie, maar Ben, I'm sure sy familie is hier, maar Ben, ons het vir meer as 'n jaar, Frans, die municipaliteit en die local councillor en die mayor om die pad reg te maak. Vir my, van om weekies se tyd af. Ek kom nou verlede week, hulle sê hulle kom nog. Hulle wag vir die drywer en hulle sê die grader is in Middelsdrift. Hy's gestak daar, hy's gebreek daar. Hy sal seker kom na 10 jaar julle. Los dit maar so. Ben Smith en sy crew en al die ander mense, ons het maar die pad reg gemaak. Julle het vandag op 'n teerpad gery julle. Van die huis af hiernatoe het julle op 'n teerpad gery. Die plek hier, het 'n trekker nodig hierso. Baie dankie Ben. Sean, Fritz, onze neighbor in West London, ons wil ook baie dankie sê vir hom. Ons sê baie dankie aan Pumeza, Nosinda en Taris, wat ons altyd help daar by die huis. Ons wil ook baie dankie sê vir Dina, dan is het Dina, dan is het Dien, dan is het met Ben Smith se vrou, maar Dina en haar groepie het gister die hele nag julle, het hulle vir ons gekook. Die kos is daar, dit wag vir ons. Maar vat toch 1 pleitjies wat ons allemaal kan kry. Moenie 5 vat en die ander 4 weg gaat toe vat nie. Eet 1 pleit en los die ander vir ons, sodat ons allemaal kry. Ons sal jou weer roep as daar oor is, ne? Okay, dankie julle. And the grandchildren, we say thank you to you all for all your support. We thank you for the speeches here today of the tributes that were done. In a special way. Hulle sê by a vote of thanks, by 'n begrafnis moet jy nie name noem nie. Nou sê ek vir myself, maar nou, hoe sal ek dominee hier kom as ons nie weet wie is die dominee? Want ons moet nog nie name noem nie. Maar as ek vir dominee Maart hier wil hê, moet ek mos nou sê, is dominee Maart wat kom. Nou is dieselfde hier. Ons wil as 'n familie baie dankie sê aan Reggie en Felicity, wat vir meer as 'n paar jare hulle was Londen en Lettrick en alles pryse gegee het en plaas toe gekom het om na die ou mense te kom kyk op die plaas julle. Foei toch, hulle het regtig mooi na die ou mense gekyk. Tot vandag toe. Hulle het gesê hulle wil dit doen tot aan die einde en hulle het geprobeer. Ons as siblings wil baie dankie sê en Reggie Smith en Felicity Smith. Baie dankie julle. Baie dankie aan Cookie. Cookie het ook mooi na ouma gekyk. Ons wil baie dankie sê aan Priscilla Pringle en haar familie. En besonder wil ons dankie sê vir Tristan en Jess, wat ook finansiëel bygedra het tot die upkeep en die help. Dit bietjie finansiëel challenging aan die einde, maar hulle het besluit, hulle wil maar help. En al die ander donations wat ons gekry het, en miskien nog gaan kry, ons sê baie dankie vir dit ook julle. Ons wil baie dankie sê vir oom Chester en aan Maggie, en Maggie is nog nie te lekker, Maggie, vir die huis, maar oom Chester was amper elke aand daar. Partykeer kom hy en sê, nee man, ons kom net kom bid.
weet nie waar is die gebedsgroep, maar as ons hier is hulle hierso. Maar ons wil baie dankie sê vir die diens by die huis vanoggend en die boodskap. Ek dink almal wat daar is, dit was baie duidelik wat Chester voor. Het is so, ek het hom gaan sê, Chester, jy gaan die diens by die huis doen. Hy sê vir my, nee, ek weet. Ek sê, hoeso? Hy sê, nee, maar die meester het my gesê, weet jy, op 'n plaas soos die glo die mense nog in God. Hulle glo nog, en Chester glo nog. Dankie, waar is Chester? Hy weg? Oké. Chester, baie dankie. Die familie wil ook sê, dankie aan Christopher. Nou, Christopher is my broer, my jonger broer. Nou, ek mag nie vir hom dankie sê nie, maar die ander mense wil vir hom dankie sê, want ons het nou sy bakkie gebruik die hele week, en die bakkie verniel, en hy is nou empty, daar is die petrol nou mee, nou gaan ons hom so teruggee vir hom. Maar nou ja, geliefdes, ek wil toch die laaste dank nou doen, asseblief. As jy daar sit, en jy voel, maar die man het my uitgelos. Die man het nie dankie vir my gesê nie. Ek wil nou vir jou dankie sê. As dat enige plekje wat jy sê, nee man, ek voel nie lekker nie, voel lekker nou. Anders gaan jy hier uitgaan en jy gaan kwaad wees. En jy gaan kwaad wees vir die rest van jou lewe. En dan as jy begrawe word, gaan ons goed gaan jy sê, die man was kwaad vir Nassie. Moenie kwaad is vir my net julle. As julle ry, waant toe julle teruggaan, ry veilig, ry stadig. Daar is 'n plekkie hier waar hulle lemoeneverkoop fabriek het. Die traffiekop staan daar, is 60. En hy wil nie 'n ticket hê en hy soek cash. So asseblief, ry stadig op die paaie. Moenie sê nee, dat is die traffiekop sien nie. Hulle gaan jou 'n ticket gee. Maar nou ja, people, thank you very much for all that. The last person that indeed we have to say thank you to is Elizabeth. Now Elizabeth has two names. She's Elizabeth and she's Margaret. Omat vir daai twee name, maar Elizabeth het regtig mooi na ons ma gekyk. Toch, waar is Elizabeth nou en haar man? Oscar, waar is Oscar? Is hy so baartjie? Caesar, okay. Elizabeth staan net toch, Elizabeth het toch baie mooi na ma gekyk. Ons wil vir haar baie dankie sê. En ons vir julle almal baie dankie sê. En ek gee nou weer terug aan Dominee. Miskien wil Dominee een of twee goed te sê, dan sal hy my terugroep, dan gaan ek net so een of twee announcements doen. Dat ek net hoor by Dominee, hoe sê hy. Maar dankie julle almal dat julle hier was. Julle lyk baie mooi en baie pragtig, soos Dominee al gesê het. En dankie julle almal, baie dankie. As ek jou uitgelos het, en jy voel regtig dat nou ek skuld jou iets. Die petrol het duurder geword. Verlede jaar het ek gesê 10 rand. Van hierdie jare was dit 20 rand julle. Kom na my toe, dan sê jy vir my, meneer Sanassi, jy het my uitgelos, jy skuld my 20 rand. Dan gaan ek vir jou 'n briefie skryf om te sê, ek skuld jou 20 rand. Ek sal jou weer eendag uitsorg. Okay, Dominee sê, nee, is alles uitgesort. Ons gaan nou grave toe, julle. Sê? The candle, okay. Dominee, ons wil net gou Dominee moet die blow-out van die candle gou doen aan Minnie, die oudste suster is Louisa. Ja, die Dominee moet dit net announce toch asseblief vir ons. Ja, Minnie, sal jy ons die voorreg doen om die kers vir ons uit te blaas.
And the Holy School. Yeah. This one, eh? Yeah. When the trumpet of the Lord. That's it. Yes. Sy wil gou net view, asseblief. O, ja. Okay. Kan ons net 'n gesang sing tot asseblief? Ons kan net so 'n koortjie sing sing in die halte. in die halte. Ken iemand daardie koortjie wat vir ons begin? Michael sal net aan ons die draers bekend maak, aflees en daarna, onderwyl die kus na buite beweeg, sal ons die gesang sing, When the Trumpet of the Lord shall sound. Die draers is soos op die program. Dit is van hier af tot by die deur, die altaar tot by die deur, sal dit wees Delina Groep, Priscilla Pringle, Dolores Senassi, Marsha Dixon, Lucretia Latola en Elizabeth Roberts. Dis die draers. Dan by die deur tot by die huis sal dit die kerkraad wees en die gebedsgroep. Die kerkraad sal maar besluit 6 mense van die gebedsgroep as well as die kerkraad. Dan by die grave en dan het ons allemaal inpas. Ons het so 4 skofte, ons gaan by die hek begin en dan dra ons shift 1, dan is daar 'n shift 2, shift 3 en 'n shift 4. But there's also a shift 5 by die einde, net voor ons na die grave toe gaan en dit sal dan die seuns wees. Die laaste skof 5 sal wees Donald Dixon, Reginald Smith, Michael Senassi, David Latola, Christy Felix en Robert Dupree sal die 5de skof wat nou nie daaronder is nie, want dit is nou daarbo geskryf. Na dit word almal uitgenooi na ete. Die ete is in die gemeenskapsaal, so ons ry so 'n bietjie terug tot bo op die bult, net voor die groot hek. As jy na jou regterkant toe kyk, gaan jy 'n groot gebou sien met 'n groen dak. Dit is 'n enigste groen, nie 'n rooi dak soos in Queenstown nie. Dit is 'n groen dak. Dit is waar ons die verversing sal hê na die begrafnis. Maar kom eers graveyard toe mense. Daar's baie mense wat eers soheen toe gaan om te gaan eet en dan wanneer ons daar kom, dan daar nie meer kos nie. Kom ons gaan eers graveyard toe julle, dan vanaf dan sal ons nou saam gaan eet asseblief tog. Baie dankie. Baie dankie vir dit tog, hoor? Okay. Doen ons. Ons sal nou ons plekke inneem by die kus. Ons vra dat die draers na vore kom. Die draers vanuit die kerk na die lijkwaag. Dan sal ons die laaste gesang in die kerk sing. When the trumpets of the Lord shall sound, the time shall be come. When the trumpets of the Lord shall sound, the time shall be no more. When the Lord is come. When the roll is called up,
yeah? Come help you with the coffee. Hey, gentlemen, you can walk straight over, see? Walk straight over. Put the casket down on the machine. And then walk on either side. Onto the belt. On the belt. That's it. And then I need one big lift over onto this belt, please. Yeah, 1, 2, 3, and away we go. Got it wrong. The head is on that side. Is there there? Thank you so much. Do you have a mic there? Yes, perfect. Come a little bit towards me, please, if you don't mind. Stand here. Okay. We normally stand at the head. Yeah, Sorry. no, that's all. That's what I'm thinking. Close the angles for me. Thank you. Do you have a mic that side? We don't have a loud mic. We only have this one for the live streaming. So if you use this one, they still won't hear it. It's only the people that are watching live who will do. Okay. So I must raise my voice a bit here. Yes. Dit is so 'n klein we wil maar gereleased Ja. when it goes down. Come again. When the coffin goes down, before that, because we want to release the pigeons. And then Calvin Swartboy is going to do that because he needs to come and explain the symbolism of the doves being released. So we can just start with a prayer. Yes. And we sing a hymn, and straight after that we do Ma'am? My assistant will... Where are they? He's here by me now. They were there. Oh, okay. They're waiting patiently. Okay. So he's just going to introduce them. Yes, when you finish opening, you come. Say, go open market, I'm coming. As almal hier is, dan kan ons saam bid. Ons bid net saam. Here, wanneer ons by 'n oop graf staan, dan weet ons dit is die lot van almal van ons. Maar ons bid, Here, dat U vir ons sal help om 'n lewe te lewe wat gereed is. Ons weet, Here, U kom te enige tyd soos 'n dief in die nag. En Here, ons vra dat U in die besonder vir hulle as 'n familie sal sterk maak in hierdie tyd. En dat hulle ook sal weet, ons lê 'n liggaam weg, maar sy is al reeds by haar bestemming. Sy is veilig by Jesus. Here, kom en ons vra dat U aan ons die seën sal skenk van die heilige teenwoordigheid hier te midde van ons. As ons dit bid in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Amen. Ons sal eers 'n gesang saam sing en daarna sal ons die formaliteit van die duiwe doen. Kom ons sing net eers 'n gesang saam. Ons sing maar weer die eerste lied op ons blaai. Daar's bemindes in die hemel. Daar's bemindes in die hemel, weer wanneer daar reeds gewis, sal ons na die Aardse loopbaan, deel en gunste erfenis, sal die kroon eenmaal weer, eenmaal weer, eenmaal weer. Hemel wonen by die Heer, by die Heer. Ons onthou nog samenkomste van die bly familiekring, ook die droeve afskeidstrane
wat gevloei het ongedwing, sal die kroon daar bo volmaak wees, eenmaal weer, in die soliter hemelwoning, by die Heer, langzaam word die stolle lede, een vir een weggegaan, sal die krumbaan weer gebreek is, eenmaal daar volmaak bestaan, sal die krumbaan weer maak weer, eenmaal weer, in die beter hemelwoning, by die Heer. Ons gee nou eers geleentheid vir die duiwe en dan Kelvin sal verduidelik die formaliteit van die duiwe. Goeiedag Jonas. Die familie het gevra dat Ansisi se favorite song was gewees op die vlerk van 'n spierwit duif. On the wings of a pure white dove. En om haar te eer in die sang wat sy gelyk het of lief voor gewees het hulle gevra om net hierdie duiwe om haar te eer, net hierdie duiwe in die vry te gee en vry te laat hulle gaan daar wat hulle moet gaan. So dit is maar basies wat hier gebeur. Dit is maar net simbolies, maar dit is ook 'n gedagtenis van Ansisi se song wat sy gelyk het op die vlerk van 'n spierwit duif. You may release them now. Dankie Dominee. On the wings of a snow white Onderwyl die kus laat sak word, sal ons dan weer 'n gesang saam sing. Ons sing die tweede gesang op ons blaai. Of die derde gesang op ons blaai, when peace like a river attended my way. Kom ons sing al die versies onderwyl die kus laat sak word. When peace like a river attended my way, when sorrows like seasons roll, whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well with
Laat ons luister na die formulier vir die ter aarde bestelling. Daar dat die almagtige God, die Here van die hemel en die lewe, die Here van die lewe en dood behaag het, om die gees van die ontslape suster te laat terugkeer tot God wat het gegee het en wat gesê het. Ja. Dat God wat het gesê het, gegee het en gesê het, stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Lê ons nou haar liggaam weg in die graf. Tot op die dag wanneer almal van ons die stem van die aartsengel sal hoor, die stem van die Seun van God sal hoor en sal uitgaan, die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe en die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. Daarom, geliefdes, terwyl ons hierdie dinge verwag, laat ons beywer dat ons deur hom vlekkeloos en onberispelik bevind mag word in vrede. Amen. Amen. Kom ons bid net weer eens saam. Here, ons besef ook vandag, haar liggaam het ons, lê ons weg vandag in die graf, maar sy is by U, veilig in die arms van Jesus. Here, ons bid dat U maar net hierdie vertroosting dat hierdie vertroosting saam met ons sal gaan, en in die besonder met hulle as 'n familie. Ontvang ook nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal U seën en U behoed. Die Here sal sy aangesig oor U laat skyn en U genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor U verhef en aan U vrede gee. Amen. Amen. Kom ons sing daardie gesang, terwyl die familie eers na vore kom en hulle laaste eerbetuiging doen. When the roll is called up yonder, inderdaad, sy is daar by die rolcall op hierdie oomblik. Kom ons sing daardie gesang. When the trumpet of the Lord shall sound, the tongue shall be no more. When the morning rain is done, bright and clear. When the saints shall gather over on the other shore, And the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. All the dragons of this morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection share. When His chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Let us labor for the Master from the wonderful setting sun. Let us work of all His wondrous love and care. Then will all of life is over and our work on earth is done. And the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is
koortjie sing julle, maar paar koortjie sing. Precies. Ja, nog feitjes, dat zag ik. Ik heb er nog op de Kijk af als je
What